Baie welkom by volgens die eredienst. Ons kan achterkom dat die school gister gesluit of vrijdag gesluit het. En ons getal ook. Dit is heerlijk om julle allemaal vanoggend hier in die huis van julle met mekaar te hê. En dat ons kan stil word vanoggend vir julle. Ons wil vir julle sê, ons begin môre en maandag. Ja, môre met ons vakansie tap, ons eerste vakansie by ons skool by die kerk. En ons het al so 30 kinders wat ingeskryf is, nogal heel wat van ander wat nie in ons gemeente is. En dan 7 groepleier by die stadium, tot so 37, ons die woord versprei, ook so stukkie tussen die ouders en die kinders kom by. So ons is baie dankbaar vir so eerste afskop met so groot groep. As jy wil kom in door die week, is jy baie welkom. Ons is van 9:30 tot 12:30 besig. As jy wil kom kyk, maar ek waarsku net vir die tyd, ek noem dit georganiseerde chaos. So jy weet, dit is georganiseerde chaos. Maar jy is baie dankbaar om te kom inloer en te kom hulle sien, as daar nog kinders is. Ons het baie oupas en oumas wat hulle klein kinders inskry wat hulle die tyd by hulle kuier. So jy is welkom om hulle in te skryf om saam met ons te kom kuier in die week. Ek weet ons het nuwe intrekkers vandag wat al reeds die vorm ingevul het daar agter. As jy net so vinnige hand kan waai, want ek het julle nou gemis. En baie dankie, baie welkom by ons. Is daar nog iemand wat vandag nie is by ons? Wat net vir ons net kuier by ons vandag? Want is vakansie, dan weet ons, ons het nog heel wat mense wat kuier, kan ek hier al die. Maar baie welkom by ons in die erediens. Dit is ons heerlik om julle hier te hê. Dan wil ek so net sê, julle sien 'n klomp goeders om julle gebeure. Jy kan sien die kerk het 'n nuwe baadjie gekry, net pragtig. Daar is opknappingswerk wat moes gebeur aan die buitekant. Ons gaan so stelselmatig stuk binne ook werk. Ons het plaveis van gekry spesifiek vir ons ouer persone wat moeilik loop of met kieries of met 'n looprol loop of 'n rolstoel. So ons gaan daai parkerings ook nog mooi duidelik aandui, maar daai parkerings teen die sil wat geplavei is, is spesifiek vir mense wat moeilik beweeg. So ons wil vra dat julle dit vir ons oop hou, dat ons dit kan oop hou vir ons mense dat hulle makliker kan inbeweeg na die erediens toe. En julle sal sien daar se plek wat goed wat gebeur en ons kyk. So gee 'n bietjie grasie as dit julle die mekaar lyk. Maar ons sê baie dankie vir almal wat betrokke was by die regmaak van al die dele so van die kerk. En dan wil ek sommer ook net vir elkeen van julle wat dalk op vakansie weg gaan sê, veilig reis en veilig terugkom en as julle familie het wat kom kuier, geniet elke oomblik daarvan. Vanoggend met al die goed in ons gedagtes wil ek vra dat julle een oomblik sal vat om stil te word voor die Here, voordat ons eerste lied sing. En ek wil vra dat jy ook dit wat jy ingedraai het vandag in die erediens en saam met jou, vir 'n oomblik by die Here se voete kom neersit. En vir die Here sê, hier is ek. Kom bring dit en kom lê dit by die Here se voete neer met die volgende lied. Gaan die oomblik van stilte gee en dan gaan ons die lied sing as ek stil word. So kom ons maak net ons oë toe en ons word vir 'n oomblik stil. Lord, humbly here is.
gesteld wees nie. Glo in God. Glo ook in Christus. Onthou, Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. Hy is die Alfa en die Omega. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat in die doodheid opgestaan het, die heerser oor die koning van die aarde. Here, baie dankie dat ons volgende kan stil word met die wete dat U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En dat ons moet ontsteld wees en maar in U moet glo en vasthou wanneer dinge om ons besig is om vir ons te dui daarop dat U naad, U koms nader is. Dankie dat ons dat aan kan vasthou. Wanneer ons vir mekaar groet vir oggend, wil ek vra dat jy regtig moeite doen om te draai na iemand die wat voor of agter of langs jou sit. Ons het kuiergaste ook by ons. We've got friends that's in the service this morning that's actually English. So if you can reach out to them as well and just welcome them in the service, sê vir mekaar vir oggend hallo en groet mekaar in die naam van die Here. Kom ons draai na mekaar.
na die geloofsbelijdenis van die Siam, dat ek dit wat ons nou gesing het onderskryf. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, en van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het terwille van ons mense en ons saligheid uit die hemel uit neergedaal en het die Heilige Gees aan die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword onder Pontius Pilatus is hy gekruisig. Hy het gelei en hy is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met die heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het die profeet gespreek, ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Van die medelijdenis uitsteek ek vanoggend ons kerse aan. Vader, Seun, Heilige Gees, simbolies van Godse drie eenheid. Vader, Seun en Heilige Gees, wat ons glo een is. So seker soos wat in die lig vanoggend brand by die kerse, so seker is Godse teenwoordigheid ook hier by ons vanoggend. Kom ons sluit in die oor. Hier ons raak so bewust daarvan dat daar heel wat mense is wat nie by die kerk kan uitkom nie. En daarom moet ons vir dankie sê dat ons weer die teenwoordigheid nie vasgevang is tussen vier mure nie, maar dat die by elkeen van die kinders is. Hier ons wil bid dat u met elke persoon wat u leiding nodig het, u troos nodig het, net die herinnering nodig het, dat u is in die Heer, Heere, dat hulle dit sal weet en hoor. Gebruik ons hande en voete, ons arms, ons stemme, om ook uit te reik na hulle, so dat hulle ook die teenwoordigheid van God tastbaar kan voel, deur ons teenwoordigheid. Amen. Ons gaan vanoggend lees uit Openbaring, hoofstuk 1, as jy so na bladsy wil blaai. En Openbaring is een van daai boeke wat die mens eintlik probeer vermy, omdat daar soveel simboliek en vreemde taal partykeer vir ons daarin is, dat ons wegskram van hierdie boek af. Maar ek wil vanoggend gaan stilstaan by die eerste hoofstuk, wat eintlik die inleiding is van hierdie boek. En wat die inleiding vir ons as Christene om ons te herinner, dat ons in die Bijbel en boeke en briewe alle Nuwe Testament het, staan hierdie boek laaste in die Bijbel. Om ons te herinner dat alles wat gesê is waar is, dat dit beloftes is wat God sal nakom, en om ons net beter herinner aan die begin van die einde, die Alfa en die Omega. En soos wat julle weet, dat ons in ons Afrikaanse alfabet een begin en een einde het, ons begin by A en ons einde by Z, so het ons in die Griekse alfabet ook klanke of letters, en in die Griekse alfabet is die eerste letter die Alfa, en die laaste letter in die alfabet is die Omega.
as jy gewonder het waar die Alfa en Omega vandaan kom. En die Nuwe Testament is in Grieks geskryf, so wanneer jy gepraat word van die Alfa en die Omega, dan is dit 'n verwysing na die Griekse alfabet, die begin en die einde van die alfabet. En dan word God beskryf as die begin en die einde van alles. En die God van alles tussen in. Hoe mooi is dit nie? Die Alfa en die Omega. Jy kan daar die teken sien, die Alfa en die Omega, die eerste letter van die alfabet, Griekse alfabet, en die laaste letter van die Griekse alfabet. Maar voordat ons lees vanuit Openbaring uitkom, ons sluit hier die oë vir 'n gebed wat ek vir julle wil doen by Psalm 119. U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Ek het die eed afgelê en daarom sal ek bly om my aan u bepalings te hou. Hulle is regverdig. Van u bevele wyk ek nie af nie. U verordeninge maak ek altyd my eie, want hulle is vir my 'n vreugde. Ek lê my daarop toe om u voorskrifte altyd uit te voer tot die einde. Amen. Hierdie boodskap uit Openbaring was 'n gedeelte wat nodig was op daai stadium vir die Grieke, die Romeine, Rome en die Jode om te hoor rondom mag en gesag. En Openbaring kom openbaar letterlik die gesag van die Here Jesus Christus oor alles en almal. En ons sê God is in die Here. Ek gaan lees van vers 1 af, ons gaan fokus op vers 4 tot 8. Wat hier volg is deur Jesus, wat hier volg is deur Jesus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnekort moet gebeur vir hom gegee, om aan sy dienaars bekend te maak. Jesus het sy engel gestuur om sy dienaar Johannes dit alles te laat sien. Johannes is die getuie van wat God gesê het, wat Jesus Christus bevestig het. Hy getuig van alles wat hy gesê het. Geseën is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat hoor en wat ter harte neem wat daarin geskrywe staan. Want die eindtyd is naby. En dan van vers 4 af. Aan die sewe gemeentes in die provinsie Asië, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sonde verlos en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kyk, hy kom met die wolke en al die mense sal hom sien. Ook hulle wat hom deurboor het en al die volke van die aarde sal in hom in selfverwyd weeklaag. Ja, dit is seker. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here. Dit is ongelooflik om hierdie te hoor. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here God. Hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan besef ons dat ons in 'n wêreld staan met soveel boosheid en soveel goed wat om ons gebeur. Ons staan in 'n wêreld waar ons beleef dat ons nie altyd weet hoe of wat of waar of vorentoe nie. En dan is daar 'n woord
wat eintlik hier alles opsom en dit is die soewereiniteit van Jesus. In Engels praat hulle van sovereign. En ek moes daai woord gaan opsoek op 'n stad op 'n stadium. Want dit was 'n groot woord wat ek nie verstaan het nie, maar dit beteken letterlik wat Openbaring 1 van sê dat God is in beheer van alles, die een wat oor alles in beheer is. Dawid sê in Psalm 139, Here, as ek na die hemelruim toe gaan, as ek afgaan na die doderyk toe, waar kan ek van U vlug? U is oor ons. Ek is die Alfa en Omega, sê die Here God. Hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Die mag van die bose bring vir ons pyn, buitengewone groot pyn en lyding in die wêreld. Ons kan maar net kyk na die oorlog in Oekraïne en Rusland teen mekaar. Ons kyk na goed wat op ons deurstoep gebeur in ons eie gemeenskap, in ons land en die wêreld. En ons wil so vinnig vra, my Here, hoekom laat U hierdie toe? Of hoekom doen U hierdie? Maar hierdie boosheid is nie God se skuld nie. Hy is nie verantwoordelik daarvoor nie. Dit is die skuld van politieke, ekonomiese en bloot menslike boosheid wat aangeblaas word deur die bose magte. Want op aarde het die duiwel mag, maar hy het nie die almag nie. En vanuit ons mensheid en ons swakheid en die sondeval en die boosheid wat in hierdie wêreld is, besef ons dat die Here in sy voorsienigheid besig is om 'n hele nuwe aarde en 'n nuwe hemel te skep. En dat die boosheid finaal vernietig sal word. En die boosheid gaan dus nie die finale sê hê, soos wat die hele boek van Openbaring eintlik vir ons vertel. Dit sê dat God bly in beheer. En dit is 'n boodskap wat juist vandag vir ons nodig is. Hierdie boodskap is duisende, duisende jare terug vir Rome en vir die Grieke en vir die Jode geskryf om daai tyd al vir hulle te sê dat dit wat jy beleef is moeilik, maar die Here kom weer, Jesus kom weer. Ek dink nog te meer hoor ons vanoggend hierdie boodskap en ons kan dink, Here, die eindtyd voel of dit op ons deurstoep staan met alles wat op ons gebeur. En dan kom hy in hoofstuk 1 ons in die twyfel en die swaar kry in ons gemeenskap waarin ons leef, ons land. Hy laat ons onthou dat ons nie alleen is nie, maar gee vir ons die genade en die vrede van God, die ewige, die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Hy is op pad om op die bestemde tyd alles te kom regstel, soos wat ons lees van vers 4 tot 8. Wanneer ons hierdie lees en dit sê, hier is die Openbaring van Johannes, dan moet ons mooi hoor dat Johannes 'n getuie is. Hierdie is nie Johannes se woorde, hierdie is die Openbaring van Jesus Christus, wat deur God aan hom gegee is. Here en dan. En hy dan hom uitgewys dat hierdie is die woord van God, die begin en die einde, en alles tussen en elke belofte hierin sal vervul word. Dit is wel die laaste woorde in die Bybel, die laaste hoofstuk. Maar die hele tussentyd, tussenin word ons herinner aan wie God is, en hoe hy met sy mense handel, en dat hy gaan terugkom om ons te kom haal. Alles tussen sy eerste koms en sy wederkoms is eintlik die eindtyd.
hier waar daar begin en geëindig word. Almal wat die profesie van hierdie boek lees, word geseën verklaar. As hulle luister na hierdie getuienis van Johannes, oor die begin en die einde, God wat die Alfa en die Omega is. En dan kom hy en hy kom sê, in die aanhef van die brief al, aan die provinsie Asië, dat hy kom groet hulle die drie enige God, die drie enige genade en vrede van God, Vader wat is en wat was en wat kom, die sewe geeste voor die troon, die beskrywing van die Heilige Gees, en sy omvattende teenwoordigheid in hoe hy werk, en van homself, van Jesus Christus, die betroubare getuie, die eersgeborene en wat in die doodheid opgestaan het, en wat vir ons sê hy heers oor die konings van die aarde. Ek het reeds gesê dat toe Jesus opgevaar het na die hemel toe, is dit nie 'n plek wat hy gaan inneem nie, maar 'n posisie. Jesus het 'n posisie van mag gaan inneem by sy Vader om te heers oor die heelal. Dit sluit vir my en vir jou in. En uit hierdie boodskap uit, nadat hy homself eintlik bekend gestel het om almal te herinner wie is hy, wie is God, wat is sy karakter, Vader, Seun, Heilige Gees, een. Dan kom hy met sy boodskap en hy sê dat Jesus is die geloofwaardige getuie en ons kan glo. Hy het die dode opgestaan, hy is heers oor die konings van die aarde en hy is nou reeds besig om met die seels en die trompette en die bakke waarvan ons dit 4 tot 16 later in Openbaring vertel, is hy besig om sy verlossende oordeel oor die aarde en die wêreld te voltrek. Regte die boek word daar oor die heerskappy en die verlossende oordeel as die teenwoordige realiteit van nou beskryf en nie eendag nie. So die heerskappy van God is reeds besig op aarde. Die duivel het mag op aarde, maar hy nie die almag nie. God bly in beheer. Sommige van die aspekte kan hy sien, oral waar mense hom as Here aanvaar, kom sy koninkryk. Natuurlik deur die werk van die koninklike priesterdom, en dit is ons wat God gebruik om sy koninkryk te vestig. En ons word aangevuur deur die verhale wat ons hoor waar mense die Here begin dien, en dit versterk ons in ons getuienis en ons diensstaal. In die week het ek vir iemand 'n lied gestuur wat vir my baie beteken het, en die persoon het terug gereageer om te sê dat die kommentaar wat onder die lied is, eintlik so ongelooflik is, dat toe ek van die kommentaar begin lees oor van hoe mense sê dat die Here hulle lewe nie kom omdop het, dan besef ek dat ons getuienis wat ons ook gee, wat ons sê, dat ons praat van hoe die Here in ons lewe werk, is deel van die koninkryk wat kom, is deel van die heerskappy van die Here. Ons is sy koninkryk reeds op aarde en hy is besig om dit uit te bou met ons. Hy gebruik ons as sy kinders om dit verder te vat. Maar ons besef ook dat dit is soos geboortepyn van die nuwe wêreld. Ons kan sien die ou wêreld is op pad uit en die nuwe wêreld is op pad in en ons leef in die tussentyd tussen die wat was en die wat kom. En partykeer sukkel ons om onderskeid te maak tussen wat waar en wat vals is, wie moet ons glo en wie nie. En dan is het gewoonlik die hardste stem wat praat, wat maak dat 'n mens dit glo. Wanneer ons werk vanuit die media uit, om net 'n groot voorbeeld te noem oor die laaste ding wat ons beleef het, wat ons allemaal van weet, is in die tydperk van COVID, wat jy nader aan nie geweet het, wat om te glo, wat om nie te glo, wat is waar en wat is nie waar nie.
Vivo ora il piede. En dan is dit om terug te val op hierdie boek. Om te sê dat ons weet dat ons in die tussentyd leef. En dat valsheid op die voorlig of op ons pad gaan wees, dat moeilike goed op ons pad gaan wees, en dat ons nie altyd die antwoord het nie, maar dat ons moet teruggaan na God toe, om die antwoord te gaan soek, vir wat hy vir ons wil sê. En baie keer is daar nie antwoorde nie. En baie keer, dink ek, Here, as ek die kans kry om aan die voete te kom sit, dat ek kan hoor as jy met my terugpraat, dat ek 'n paar vrae wat ek wil vra. En dan is daar weer so 'n stukkie stilte om te sê in my eie lewe en belewenis, maar ek het vir die antwoorde gegee sin. Gaan lees, gaan soek, gaan raak stil. Sê Here, maar baie keer moet ons tussen die lyne lees wat U wil sê. En in hierdie koninkrykstyd waar ons leef, weet ons, ons sien nog nie volledig nie, ons sien nog net stukkies. Maar Jesus verseker ons, hy sê, ek kom weer. Vir gelowiges sal dit 'n vreugdevolle dag wees. Vir die wat hom nie ken nie, 'n dag van angs en vrees. Maar die Here sê, so seker as wat hy al sy beloftes nakom in sy woord, Jesus sal weer terugkom om ons te kom haal. Hy gaan ons kom vrymaak van dit wat moeilik en swaar en stikkend en seer en siek is in hierdie gebroke wêreld waar ons leef. Dit is wat ons bely, dis wat ons lees in die skrif, dis wat ons in ons geloofsbelydenis sê, dis wat ons in die belydenis van die siele lees. Geloofsbelydenis is eintlik so 'n ding wat ons vashou wanneer die tye moeilik raak, om te sê, in die tye wat dinge moeilik is, word ek nie kerne, dit is waar ek glo, Here, dit is waar ek vashou. U kom weer terug. U is die eerste en die laaste, die begin en die einde. En dan is daar 'n derde boodskap vanuit die eerste hoofstuk van Openbaring. En ek gaan lees van vers 9 af. En ek gaan so'n stukkie lees en dan oor die stukkie praat. Van vers 9 af sê dit, ek, Johannes, is julle medegelowige en leer ons verbondenheid met Jesus, en ek sal julle deel aan die verdrukking en aan die koninkryk en aan die volharding. Ek was op die eie pad mos waarin ek verbaan was, omdat ek die woord van God en getuienis van Jesus verkondig het. Hy sê, ek, Johannes, julle broer en die deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en in die volharding in ons verhouding met Jesus. Hierso wys Johannes uit dat die woord volharding gaan nie oor ek hardloop alleen en ek kom ergens by die wenstreep uit en as ek nie kan aanhou nie. Hierdie volharding het gepaard gegaan met sy verhouding met God. En hy sê dat hierdie volharding is 'n gawe van God wat ons binne die verhouding van God ontvang. Buite hierdie verhouding met God kan ons nie die volharding hê. Dis baie keer wat ons amper al vra, hoe kry iemand reg om hier deur te kom wat so moeilik is, of die dood van 'n geliefde, of iets wat gebeur in jou lewe wat swaar is. Dan is dit hierdie volharding, dis 'n gawe wat God gee om te sê, hierdeur gaan ek jou bring, jy gaan deur dit kom,
volhard in die geloof. Volhard in die geloof. Nie net in die opdrag om te volhard nie, maar volhard in die verhouding van God. Dis iets wat ons moet laat moed skep, want as hierdie volhardende opdrag is, dan gaan ons ergens van ons stroom verloor langs die pad, dan gaan die dinge ons begin onderkry. Want dan is dit allemaal verwerk word, die ding wat ons moet doen. Maar as volharding vanuit die verhouding van God uitkom en 'n gawe van in die verhouding wees, dan kry die woord volharding vir my 'n ander betekenis, dit kry vir my nie een betekenis van doen nie, dit kry vir my een betekenis van stil word en wag in die verhouding van God. Een stil word en een verwag en een wag in die volharding en die verhouding van God. Vers 10 sê, op die dag van die Here is ek deur die Gees meegevoer en het ek agter my so hard soos die geluid van 'n trompet 'n stem hoor sê, skryf wat jy sien in 'n boek op en stuur dit vir die sewe gemeentes, Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat, en toe ek omgedraai het, het ek sewe goue staanlampe gesien, en tussen die lampe iemand soos die seun van die mens, hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Nou hierdie beeld van Jesus wat tussen die kandelare staan, is die simbool vir die gemeente, die kandelare is die simbool van die gemeente, en die beeld van Jesus wat tussen die kandelare staan, is om te sê, maar hy staan nie ver van die gemeente af, hy staan tussen hulle. Hy versterk ons van binne af in die gemeenskap van gelowiges, en hy weet wat hy aangaan, en hy het 'n boodskap vir elke tipe gemeente, soos van die briewe aan die sewe gemeentes uitwys. En hy bemoedig die wat volhard, en hy bestraf die wat uitsak. En dan gee Johannes vir ons 'n prentjie van Jesus in al sy glorie, en ek het so begin om te lees van vers 13, wat sê hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band op sy bors gedra. Die haar op sy kop was wit soos die wol. Die haar op sy kop was so wit soos wol, soos sneeu, en sy oë soos vuur gevlam. Sy voete was soos geel koper wat in 'n smelt oorgloei, en sy stem soos die gedruis van 'n groot watermassa. In sy regterhand het hy sewe sterre gehad, en 'n skerp swaard met twee snykante het uit sy mond uitgekom. Sy hele voorkoms was soos die son, wat op die helderste dag skyn, op die helderste skyn. Johannes alleen nie so vir Jesus as die seun van die mens toe. En hy sê, 'n paar goed wat nou vir ons half simboliese taal begin lyk. Maar hy sê, hy het 'n lang kleed aangehad met 'n goue band wat hy om sy bors dra. Nou gewoonlik die werkers, as hulle klaar was, het hulle gewoonlik 'n gordel vasgemaak om hulle om te sê dat hulle klaar is met die werk. Dis is in die prentjie van Jesus wat tussen die kandelare staan, tussen die gemeentes om te sê, ek het my werk al afgehandel. Dis klaar. Sy voorkoms is wat vir ons treffend is, verheerlik. Soos die son wat skyn, die helderste wat dit kan skyn. En 'n skerp swaard met twee snykante wat uit sy mond uitkom. Kragtig sy woord, die woord en sy beloftes. Soos 'n swaard met twee snykante. Wat kom help om te sê wat is reg en wat is verkeerd. Die sewe sterre in sy regterhand wat hy hou is die simbool van die leraars van daardie gemeentes. Dis 'n uitstaande kenmerk van hoe God die gemeentes en die leraar en almal rondom dit
deel maak van sy werk wat hy sê, dis afgehandel, ek bly die Heer. Jesus word dus as die handelende instrument van God voorgestel. God wat in die lewe van die gemeente sowel as die wereld geteken is, as een wat die reg verdien om op te tree en wat het met gesag en effektiwiteit doen. Dit lei na verdere openbaring in vers 17 as hy sê, toe ek hom sien het ek aan sy voete neergeval by Jesus en wat dood is. Ek toe het sy regterhand aan my gevat en vir my gesê, moenie bang wees nie. Dit is ek. Ek is die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid en ek in die sleutels van die dood en die doderyk. Joh, dit is net weer eens die bevestiging dat hy die dood ook kom oorwin. In ons mense taal is dood een einde, is dit finaliteit. Jesus kom sê hier so, nee, ek kom sê vir julle, ek het selfs die sleutels van dood. Dit is nie die einde nie, dit is nie die finaliteit nie. Ek het die sleutels van die dood en die doderyk, ek is in beheer van alles. En hy sê, ek is die ewige en die ewige lewe. Hy is die eerste en die laaste en die lewende, die opgestaande Here. In Lukas 24 vers 5 sê Jesus, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy leef, hy opgestaan. En hy sit in sy posisie in die regterhand van God as koning van al die konings. Die wêreld staan nie 'n kans teen sy heerskappy. En aan die laaste gedeelte, skryf nou op wat jy gesien het, wat hy daar is en wat hierna gaan gebeur. En dit is die verborgde betekenis van die sewe sterre wat jy in jou reg in my regterhand gesien het. En die sewe goue lampe, die sewe sterre is die leraars van die sewe gemeentes en die sewe lampe is die sewe gemeentes. Dit is Jesus wat sê in vers 7, kyk, ek kom in die wolke en dit is die hart van openbaring aan die kerk van die eeuwe. Soos hy aan die einde van die boek sê, hoofstuk 22, vers 20, drie woorde, ek kom gaan. Soos die boodskap deur in die boek voorde, blyk dit dat God sal gaan dat vir die wêreld oopgebreek word vir ons. Met die trompet geskaal en bakke van sy verlossing oordeel wat uitgegiet word. 'N bruiloffees wat gevier word vir die lam, vir die bruid en sy, vir die lam en sy bruid wat op sy hande is. En die nuwe hemel en die nuwe aarde wat byna voltooi is. So wil ons saam die Gees en die kerk van die eeue vandag ook bid. Amen. Kom Here Jesus. Kom ons sluit hierdie oë. Here, jy is die begin en die einde, die Alfa en die Omega, die koning van die konings, die heerser oor alles. U het met u woord die skepping tot stand gebring. U het met u woord die storms bedaar. Mag u die woord uit Openbaring 1 uit op die storms in ons eie hart bedaar, wanneer u sê, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Ek kom weer terug. En Here, mag dit 'n gebed wees wat uit ons hart uitroep, kom Here Jesus, kom. Ons is gereed. Amen. Ons gaan nou die Here ook die en ons offergawes. Kom ons sluit in die oor voordat ons afsluit in ons laaste lied. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om as gemeenskap van gelowiges ook met ons dankoffer U te eer. Here,
en vraag dat jy vir ons die wysheid sal gee om op die regte manier ook denkmeesterskap toe te pas oor die geld wat jy vir ons ook beskikbaar stel in die gemeente. Maar jy ook denkmeesterskap oor die gawes en talente van ons gemeentelede. Dankie vir elkeen wat op 'n besonderse manier ook besef en beleef dat hulle die gemeenskap ook 'n verskil maak met hulle menswees en hulle hart en hulle hande en hulle voete en hulle liefde. Gee ook vir hulle die energie en die moed om ook te kan bly gee daar waar hulle betrokke is. Amen. Kom ons staan en sluit ons af met die 417 Jesus ons Here, jy is opgestaan die Here. Let's do this.